Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. Ladies, vandaag wil ek my baie min geld ingebring. Ek moet vir die tafel wat ek hier het, ek moet drank supply vir hom. Ek nodig geld. Hoe kan ek julle beloof? Jessie man, vertel my net wat het julle planne vir wat? Julle gaan moet meer uitkyk man vir manne man. Ja man, dat sukkel my. Recorded and mastered by Sandy. Virtual keeps going. Art will take you on a little trip. Yeah, they say say like that, say a side chick, a side piece. They say attracted down in like this. Met wifeys, several dollar and say Mikey's. Wash your Mikey's. All the cream man a side chick, a side chick. They say like that, say a side chick, a side piece. They say attracted down in like this. Met wifeys, several dollar and say Mikey's. Wash your Mikey's. All the cream man a side chick, a side chick. Hoekom is Mr. Blake so streng vandag met ons? Nee, regtig, ek ken nie hoekom is Mr. Blake so nie en hy was nooit so nie, weet jy dit? O ja. Nee. En weet jy wat gaan aan Mr. Blakey? Hy kort 'n chopel of Blake mens moet nog maar vrou kry. Regtig. Nee, ja, dit kan mos so gaan, hy's toch bitter. Jo. Go crazy. Blind. Shawty, can you come over? I need some legs on my shoulders. Promise ain't nobody gotta know you. You can keep it on the low. I like the way you roll. Keep me on the go. Hey, got me feeling like a gold, yeah. So please don't take it slow, yeah. I know you like the way I flow. Hey, yeah, with no dog stress, you up here a little mess. You come over to my crib and I may hit it from the back. I ain't gonna lie, girl, I like it 'cause you bad. So. Ons praat so hier kan man. Jong, Mr. Blake, ek sien in die goeders is ingetrap by jou, jong. Ai, want jy ken en ek het weer ek upgrade mos maar Eva so man. Ek sien hy twee wat daar sit nie. Jy so twee man. Kyk man. Wat ek nou vir. Vir daai stukkie gaan ek so 25 rand. Nee, sien jy is nou daar gekom met nou pro. O, ja, en transform. Maar solank jy net 'n room het nie. Ai, jy ken 'n room, ek weet obvious. Ja, Mr. Blake my bro. Kapitein. Kapitein. Hier, dankie. Dankie my vriend. Ladies, relax ladies, relax. You can say Actually, I'm just looking for this too. People wat net daar staan, van verkijk. Hulle ken mos al die protocol, die mandate. As ons groet is ons professional, as handshake. En asseblief not when de mense kyk. My reputasie as Yes, who give me live the needle full as poison. Say Jesus live for my ex annoying. Oh yeah, and these stars that live the. Hey, boy, Mr. Black. Ibir mo sa bati sa gino. Ik weet nog, want je kent dat nog. Ja, man. Hoe say? Moeilijk voor je zaken met drogen. Yan na ka tayo. Hoeveel Yan na ka. subiet? Akala ko no yan man. Heb je nog net? Ay, maar dat is een special voor toe, joh. Fatu yan. Si bro yan. As chana rin ni bro. Is daar nog met Jana, maar die kan niet met Ah. Iemand transfer is dat joh. As man. As. Als je lekker kunt zien wat de kans op je Dames. Allemaal daar een prachtig man. As si
Ek gaan maar net vir nou een goed kies. En dan gaan we vir jou vir dame. Mic check. Die number die nog 'n structure of wat? Recorded in Master by Blitzai. Net 'n klomp goed, maar ek op my gedagte. Ek voel ek moet praat, man. Ek voel ek moet praat. Dit's en niks. Ja. Woe. Die straat is koud, like ek moet winterklere dra. Ek is die stem van elke lady sonder spraak. Rap in Afrikaans. Die laaste woord is Hij is droog. Pero si no, ma. So si na si di biasa kan so anak si si beli. Is nog helemaal weer naar mijn broers in. Als ik nog vlot hier ik heb het laat zien met honderd kopseer maar. Ay, ini streng sa pala lima. Hier ay bike kau. Kami likas ang sakas o pala nan. No pa ni siya pa. Eh, mana si suwan ni kan ay bike yes. Kami ni bro. Ek suka na nog. Kasi nog dit op COVID bring ka ma. Enter whatever man. Eh, ka jagat ka di buto. Ja mami want Suzuki is kesa freestyle kini man. Ja, kasi. Just di kami no last option. Dan sa lap kayo nga man. So last option. Die kan man net so ene kies. Yun na rin sa'yo. Yan na kaya. Pakisap. Ini. Ani. Kaya yung sa black, sa diyan na fata. At nasa freestyle kiba may. So yung patalo mo sigaw. Ando dahil ni princess dahil may bro. Ay, sa fat. Ay so right on. Ila. At so ka pwede man. Israel. Last pagits man. Mas pwede no. Sabit. Wait, nasa sa mata siya. Ja, ik en mijn broer nodig is een gebed van zijn medicatie. Dus dat geld voor zijn medicatie. En je loopt door zijn voeten staan met een sabbat. Kan ze ons op de brug en dan go toe maar. Here staan voor morgen voor die mensen hier. Here bewaren waar nou sal of nie Here. Here druk ons die dag mee Here. Dat ons veilig is mee Here. Asseblief kom Here in naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Here bewaar ons mee Here. Asseblief, Here. Here trek ons toe onder U asseblief. Halleluja. Asseblief toch mee Here. In naam van die Vader, de Seun en de Heilige Geest. Amen. Zit mijn geliefdes. Als ik een voorrecht om die pastoor Newland zei ze vandaag te wees. Halleluja. Zuster. Nou, amen, Jelle. Ons gee dan oor aan pastoor Poison om vir ons 'n paar gedeelde woorde te gee. Amen. Dankie geliefdes. Kinders van die Here. Amen. Geliefdes, as 'n bevoorreg om 'n dag vir julle hier te hê in my huis. Ek groet ons broers aan die kant, ons susters aan die kant. Ek wil ook net ons nuwe mense in ons middag groet, Suster Poelers en sy broertjie. Wil net eers vir hom 'n hande klap gee die middag. Welkom hierso. Hulle nodige gebed kan na vore toe kom en hulle bid. Pastoor en die magosjes. Hy pastoor, jy gesien.
die verkoop is. Hey. En die keer, dis mos 'n groot sonde. Niemand kyk die klere. Natasha! Los my. Ek is moe vir jou mense wat my beoordeel en judge oor my verlede. Ek kan nie meer nie. Wil jy weer daai keer loop nie? Natasha, ek wag nie van die mense nie, wie is hulle om vir jou te judge? Een mens wil jou kan judge en God alleen. Maak het niets vir jou. Ek is hier vir jou, en God sal altyd hier is vir jou. Maar ek is om jou te sê. Ek weet nie vir jy sê hulle nie.